Hallo, ek is Etie. Welkom in my tuin waar ons vandag saam plante kyk. Dit is 'n malva plant. Malvas is inheems. Ek het hulle al in die Kaapse berge aangetref. Die blare het 'n kartelrand. Hulle kom voor in verskeie skakerings van rooi, pink en wit. Baie malva spesies se blare is eetbaar. So lyk ons rooi een. Hy het 'n hele klomp dooie blomme aan. Ek moet die dooie blomme afknip. Malvas het nie vreeslik baie water nodig nie. Ons gee die malvas hoogstens 2 keer per week water in die hoogsomer. Hierdie is stinkafrikaners. Stinkafrikaners se Engelse naam is marigolds. Die geeles word lemon drops genoem. 'n Mens kry ook ander kleure, meestal kombinasies van rooi, oranje en geel. Ons plant hulle rondom die pekaneetbome om die goggas weg te hou. Hierdie kaktus is my trots. Ek het 'n paar jaar gelede kaktussaad geplant. Ek dink dit was so ongeveer 10 jaar terug. Net 'n handjievol het oorleef. Hierdie een is my gunsteling oorlewende. Hy het die mooiste helder pink dorings. Sy blomme is oranje. Hierdie is een van die ander kaktusse wat oorleef het. Hy het so mooi groot geword. Ons noem hierdie plant Sandra. Nee, dit is nie die plant se botaniese naam nie. Ek en my ma het hierdie plant vernoem na haar vriendin Sandra, wat oorlede is aan kanker. Sandra het hierdie plant vir ons gegee kort voor haar dood. Ons het nog so een op die sypaadjie. Hierdie een, net soos meeste van die ander plante in die video, het min water nodig. Hierdie vetplant het sulke lang, skerp, rooierige dorings. Party van die dorings is gelerig. Hy het my al stikkend gesteek. Ek hoop hy word baie groot. Op die oomblik is sy deursnee 15 cm. Die kaktus het 'n vreeslike klomp dorings en is baie gehard. Die plant dra groot, rooi blomme, maar blom ongereeld. 'n Voormalige buurvrou het hierdie een vir ons present gegee. Die vetplant kry net een lang stingel wanneer dit blom. Sover ek gesien het, blom dit net een keer 'n jaar. Die liggroen flappe met die rooi randjie is so mooi vir my. Die plant was eers in die rotstuin op die sypaadjie, maar dit het nie goed gevaar daar nie. Hulle vaar nou baie beter in hierdie bedding. Hierdie bos lyk baie na die vorige plant, maar die blare is aansienlik kleiner en het meer van 'n blouerige kleur. Die plant het ook 'n stam wat die vorige een nie oor beskik nie. Dit is 'n inheemse plant wat hier in ons omgewing voorkom. Ons bly in die Wes-Kaap. Jy sien hulle oral in ons berge. Ontmoet my nuwe gunsteling kaktus. Hy het sulke lang, dik dorings. Daar sit elke dag blare van ander plante vas aan sy dorings. Ek het hom 11 maande gelede gekoop. Kaktusse groei redelik stadig gedurende die eerste paar jaar van hulle lewens. Ek dink hy gaan ook so groot word soos die een met die pink dorings. Hierdie is nog 'n inheemse vetplant. Ek het al van hulle ook raakgeloop op my staptogte in die Kaapse berge. Die blaartjies is amper driehoekig. Die plant hersaai homself en nuwe plantjies kom maklik op. Ek is vreeslik lief vir hierdie struik, of bos, of dalk is dit eerder 'n klein boom. Dis 'n vreeslike sterk plant. Ek het nog so een op die sypaadjie geplant. Kyk net daai sterk stam. Ek dink die beste beskrywing vir hierdie plant is 'n vetplantboom. Ek gee hom een keer elke 2 weke water. Ek het hierdie plant by my tannie gekry. Die plant se blou kleur dra mooi by tot die verskeidenheid in ons tuin. Ek hou van 'n bont tuin. Blou plante is nogal skaars. Hier het ons 'n lekker sterk plant wat baie min water nodig het. Dit kan enige tuin laat beter lyk. Ons het ten minste 6 van die bossies in ons tuin. Nog 'n interessante kaktus met baie lang wit dorings. Hy lyk soos iemand wat 'n slegte haredag beleef. Die dorings is wit en dun. Ten spyte van die feit dat die dorings maklik buig, steek hulle nog steeds seer. Die plant het nou die dag 'n gat in my vinger gesteek. Die bloed het behoorlik geloop. Die swart dorings aan die punte van sy blare is ongelooflik skerp. Kyk net hierdie pikante boompie. Ek is mal oor hom. Laat my aan 'n hoender dink. Dit lyk baie soos 'n palmboom. Die stam het 'n klomp skerp dorings. Ek is nie seker wat gaan gebeur met die uitgroeisels teen die grond aan die onderkant van die stam nie. Dink julle hulle gaan net so teen die grond bly? Die boompie behoort nog baie groter te word. Ek is nie seker wat die plant se naam is nie. Ek het hom gesien by die kwekery en ek kon dit nie weerstaan nie. Ek moes hom net koop vir my ma. Dit is nie 'n vetplant nie, maar hy kan nogal in erge hitte oorleef. Die bloedrooi blomme is skouspelagtig. Hierdie grondbedekker het ek verniet gekry saam met 'n ander plant wat ek gekoop het. 'n Klein stukkie het gegroei in die pot van die ander plant. Die blare is 'n ligte lemmetjie groen. Dit versprei vinnig grondlangs. Ons noem hierdie vetplante rotsrosies, maar dit is nie noodwendig hulle korrekte benaming nie. Hulle kom algemeen voor in Suid-Afrikaanse tuine. My pragtige koperplant. Sy blare is so 'n bruinerige roesrooi kleur, maar ek noem hom my koperplant. Hy het aan die begin vreeslik stadig gegroei. Na so 3 jaar in ons tuin het hy uiteindelik vinniger begin groei. Hy het klein geel blomme. Hierdie is ons jong konifer. Ons het al die jare ten minste een konifer in ons tuin gehad. Toe ek klein was, het ons groot plat konifers gehad. Ek het huis-huis gespeel onder hulle. Die lemmetjie kleur van die struik helder die tuin op. Al die blaartjies het sulke stekelrige punte. Hierdie is die vetplantboom in ons agterplaas. Sy blare is 'n bietjie anders as die van die een wat ek vroeër in die video vir julle gewys het. Daar is meer spasies tussen sy blare. Die stam is ook lekker dik. My pa se vyeboom is al baie, baie, baie jare oud. Ek dink die boom is min of meer net so oud soos ek. My pa het die stam wit geverf om dit te seël na hy die boktorkewers uitgegrawe het. My ma maak elke jaar groen vye konfyt. In Suid-Afrika noem ons hierdie blomme Kersrose. Hulle kom voor in verskeie kleure, onder andere pink, blou, pers en wit. Ons sny hulle af en sit hulle in 'n pot in ons voorportaal. Elke nou en dan gooi ons die ou blomme uit en sny nuwes af. Hierdie is 'n spekboom. Hulle is inheems. Om meer spesifiek te wees, dit is 'n miniatuur spekboom. Sy blaartjies is baie kleiner as 'n gewone spekboom en hy groei redelik na aan die grond. Die blare is eetbaar. Mense maak sop en slaai van die blare. Ek het hierdie plant present gekry by een van my vriendinne. Hy is baie gelukkig hier onder die boom. Die boom beskerm hom teen die ergste son. Ek weet nie wat hierdie plant se naam is nie, maar dit herinner my aan seeplante. Dit is 'n grondbedekker. Die plant dra piepklein geel blommetjies. Hierdie is 'n noemnoem. Dit is 'n inheemse plant. Die noemnoem se ander naam is die Natal plum, want hy kom van Natal af. Sy blomme is wit en hy dra rooi vrugte. Die noemnoem het groot groen dorings. Hierdie is 'n miniatuur noemnoem. Alles aan hom is net kleiner.